Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Hoor bietjie wat staan daar in Jona 4 vers 1 tot 3. Jy ken waarskynlik hierdie gedeelte. Hieroor was Jona baie ontevrede en hy het baie kwaad geword. Dis nou oor die plant wat die Here weggeneem het as skaduwee. Hy het tot die Here gebid en gesê: "Ag Here, ek het dit geweet toe ek nog in my land was. Daarom het ek reg in die begin na Tarsus toe gevlug. Ek het geweet U is 'n genadige en barmhartige God, lankmoedig en vol liefde. U sien maklik af van die straf wat U aangekondig het. Laat ek nou maar sterf, Here, want dit is vir my beter om te sterwe as om te lewe." Ek lees nou die dag weer deur die boek Jona en my oog vang hierdie gedeelte en ek dink so by myself, "Sjoe, is dit nie so bekend nie? Klink Jona 4 nie so bekend in ons lewe nie?" Het jy dalk al ook soos ek met die Here geworstel en met die Here half in 'n redenasie gegaan en in 'n debat gegaan en half vir die Here probeer oortuig dat die Here by jou wil moet inval? Wat ek bedoel, ons weet mos wat om te doen, ons weet mos wat ons planne is en ons wil is. So al wat nou moet gebeur, nou moet die Here net by ons inval en gee dat ons planne uitwerk en dan is die lewe reg. Dan is alles mos nou piekfyn. Die Here moet nou net by ons inval. Was jy al in so debat en 'n redenasie met die Here gewees? Het is nogal interessant hoeveel Bybelkarakters ons eintlik van lees wat op hierdie pad is, wat op hierdie pad gegaan het, wat in 'n redenasie met die Here gegaan het. Dink maar aan Moses, Jesaja, Jeremia en natuurlik dan nou Jona, wat die Here sê vir hulle sekere ding, die Here roep hulle en dan begin hulle met die Here te redeneer en hulle sê hoekom hulle nou nie kan doen wat die Here vra nie en dat die Here eerder moet doen wat hulle vra. Die Here moet eintlik maar net bietjie by hulle aansluit. Maar die interessantheid is dat elke keer het die tyd gewys, God is reg. God se tyd en God se beplanning is reg. Al wat die Bybelkarakters en waarskynlik ook ek en jy moet doen is ons moet by die Here inval en ophou redeneer en die Here probeer oortuig om by ons in te val. So ek wil sommer net vir jou vra, stry en redeneer jy nog met die Here oor sekere goedheids waarin die Here vir jou lei tot gehoorsaamheid? Is daar goedheid wat die Here vir jou oortuig en sê, dit is wat ek van jou vra en jy redeneer dalk nog en probeer die Here oortuig dat hy verkeerd is? Ek dink ons sal onsself baie spaar, baie verdriet en baie worsteling spaar, as ons maar eenmal besef, God is reg. Dat ons eerder by God se planne vir ons lewe inval, as wat ons tantrums gooi, geestelike tantrums gooi, omdat ons nie ons sin kry nie. So ek wil vir jou vra, is jy dalk nog besig om met God te redeneer? Of is jy bereid om vir hom te sê, Here, hier is ek, gebruik my. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.